Daar in die Ou Testament sien ons hoe God ons beloof, daar is 'n verlossingsplan. Hoe God kom en vir die mens sê, selfs direk na die sondeval, reeds daar in Genesis 3, gee hy vir ons 'n prentjie dat daar kom 'n oorwinning. Maar gedurende die tydperk van die Ou Testament is hierdie oorwinning 'n geheim. Daar is 'n belofte van die oorwinning, maar wat die oorwinning presies is, bly 'n geheim. Die mense weet, hulle moet wag vir iets, 'n Messias, 'n offer, maar hulle wag vir duisende jare en na rukkie begin hulle so effens vervaag in hierdie gedagte. En hulle verval in 'n klomp goed. Hulle begin om te fokus op ander dinge en nie op God nie. En dan op uiteindelik op die bestemde tyd, op die regte tyd, besluit God, nou kom Jesus aarde toe. En daar vind die wonderbaarlike geboorte van Jesus plaas. Hy leef 'n sondevrye lewe hier op aarde, sodat ons kan sien, ons kan sondevry leef. Hy sterf as 'n volmaakte offer aan die kruis en hy staan op. Hy verskyn aan mense na sy opstanding en daarna gaan hy op na die hemel en hy sit daar aan die regterhand van God. En hy praat vir ons met God. En hierdie dinge wat ek en jy mee sukkel in ons lewens, hierdie slangetjies wat ons so afsluk, het hy eintlik vir ons oorwin. En wat hy vir ons sê is, jy het die krag om hierdie goed in jou lewe aan te spreek en te oorwin. Jy het die krag in jou lewe om nee te sê vir sonde. Jy het die krag in jou lewe om te kyk na die uitdagings en die bekommernisse van die lewe en te weet, ek sal dit oorwin. Baie dankie, Barend, sit ons om uit. En hierdie woorde van Jesus aan die kruis is dus so insiggewend en so sterk en so belangrik vir ons, dat ons dit moet vashou hier in ons kop. Want wanneer ons sukkel in hierdie lewe, wanneer ons twyfel het, wanneer ons sukkel met ons hart, wanneer ons sukkel met ons geloofsekerheid, dan kan ons dink aan hierdie woorde van Jesus. Dit is volbring. Johannes 19 vers 30. Nadat Jesus die suurwyn gekry het, het hy gesê, dit is volbring. Toe het hy sy kop vooroor laat sak en die laaste asem uitgeblaas. En op daai oomblik begin die oorwinning oor die dood. En dit word volkome gemaak daai Sondag toe Jesus opstaan uit die dood uit. En hierdie is vir ons goeie nuus. Die evangelie. Euangelion beteken goeie nuus. Die goeie nuus van Christus. Maar nou sit ons hier op aarde en vir party van ons is dit dalk nie sulke goeie nuus nie. Of ons dink dit is nie goeie nuus nie. Kom ons kyk gou-gou hierna. Sien, ons prentjie van goeie nuus en slegte nuus is nie vir almal dieselfde nie. Vir die boer op die regte tyd is reën baie goeie nuus. Vir die ou wat Saterdag wil golf speel, is daai reën nie goeie nuus nie.
En so sit ons in hierdie lewe. En so kyk ons na die evangelie, en partykeer is die mens nie seker of dit goeie nuus is nie. Want die evangelie beteken, wanneer ek my hart en lewe oorgee aan God, dan moet ek sekere dinge in my lewe los. En daai los van dinge wat vir my lekker is, maar wat sonde is, is dalk nie vir die mens noodwendig goeie nuus nie. Maar wanneer hy dit eers gedoen het, en hy besef die genade van God, en hy sien die volheid van 'n lewe by God, dan begryp ons, wat is goeie nuus. Partykeer bel die banke ou, en dan sê hulle, meneer Luther, ons het gesien, jy kwalifiseer vir 'n kredietkaart, met 'n limiet van baie geld. En dan dink ons partykeer, sjoe, dis goeie nuus. Maar dit is nie goeie nuus nie. Want ek moet daai geld, as ek het gevat het, op 'n stadium terugbetaal. So wat vir ons baie keer voorgestel word as goeie nuus, is nie goeie nuus nie. En baie keer hier in die kerk, dan is ons nie seker of die nuus wat ons kry, vir ons goeie nuus is nie. Want baie keer is die pad wat die gelowige moet stap, nie 'n maklike pad nie. Die pad wat 'n gelowige stap, het baie keer stryd en teenkante. Want die oomblik toe ons kant kies vir God, toe trek ons 'n streep en ons sê vir die duivel, ons staan teen jou. En die dag toe ons dit doen, toe vat hy dit ernstig op en hy gee ons druk. En hy bring goed in ons lewens in en hy daag ons uit met dinge. So ek wil vanoggend vir jou vra, wat beteken die evangelie van Jesus Christus vir jou? Wat beteken hierdie goeie nuus vir jou? Beteken dit dalk dat jy bloot net nie hel toe gaan nie, maar op aarde dalk 'n stryd en allerhande moeilikheid, maar net moet beleef en aanvaar? Vir ander beteken dit dalk 'n groot verwagting van rykdom en die verhoring van allerhande gebede, en wanneer dit nie gebeur nie, is daar teleurstelling. En dan is die evangelie vir hulle nie goeie nuus nie. Die evangelie van Jesus Christus sê, kind van God, ek het jou gevat net soos jy is. Ek het jou skoon gewas en gereinig deur die bloed van Jesus Christus. En ek maak jou 'n deel van die koninkryk van God. Reeds hier op aarde. En uiteindelik eendag, as jy sou sterf, of as die wederkoms daar is voor daai dag, dan gaan jy 'n ewigheid saam met God spandeer. Jy sien, vir almal is dit nie noodwendig goeie nuus nie. Want baie van ons dink ook partykeer dat die kerk is eintlik net 'n plek waar my skuld en my sonde geopenbaar word. En partykeer hou ons daarvan om ander se skuld en sonde te openbaar. Terwyl ons moet weet, dit is nie die waarheid nie. Die kerk is nie 'n museum vir heilige mense nie. Die kerk is 'n hospitaal vir gebroke mense. Die kerk is 'n plek waar ons herstel kom kry. Waar ons werk om beter te word, om te vorm na die beeld van Jesus Christus. En daarom is God nie 'n God wat kom en die mens verkleineer nie. God kom en hy red ons, hy lig ons op, en hy verhoog ons saam met sy seun Jesus Christus, omdat hy ons sy kinders maak. So die evangelie is regtig goeie nuus. En dit is die geheim van God deur die Ou Testament. En uiteindelik kom hy en deur Jesus Christus word hierdie geheim aan die mens geopenbaar. In Markus 16 vers 15 tot 16 sê hy het vir hulle gesê, en dit is Jesus wat praat, gaan uit die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom. Met ander woorde, niemand is uitgesluit nie. Wie tot geloof gekom het en gedoop is, sal gered word. Wie nie glo nie, sal veroordeel word. En net so 'n vinnige gedagte hierso, daar as hy sê, wie tot geloof kom en gedoop is,
Beteken nie, jy moet gedoop wees om in die hemel te kom nie, want in die tweede gedeelte praat hy net van geloof, hy sê wie nie glo nie, hy sê nie wie nie glo en nie gedoop is nie, of hy sê nie wie glo en nie gedoop is nie, hy sê wie nie glo nie, want ons redding is enkel en alleen deur geloof. So die evangeliese ware boodskap het ergens in die lewe van die mens 'n bietjie verlore geraak. Iewers het hierdie goeie nuus vir mense verander, dat het nou nie meer vir hulle gelyk het as goeie nuus nie. En baie keer word die evangelie tot 'n mate goedkoop gemaak. Want het word goedkoop gemaak deur 'n houding van, weet jy, ek kan my net aanhou met my lewe, die genade van God is goed genoeg. Maar deel van die evangelie en deel van die goeie nuus is die verantwoordelikheid van die mens om sy lewe te verander. Om op die pad van heiligmaking te stap, om na die beeld van Christus getransformeer te word. So ek is hier vanoggend om vir jou te sê, die groot geheim van God in die Ou Testament is die evangelie van Jesus Christus en die evangelie van Jesus Christus is werklik goeie nuus. Om dit vir jou te wys, wil ek vir jou graag lees die gebed van Paulus vir die gemeente van Efese, daar in Efesiërs 1 vers 15 tot 23, 17 tot 20, excuse. Daarom, vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus en van julle liefde vir al die gelowiges, hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie die heerlikheid behoort, deur sy gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik ken. Homself openbaar dat julle hom werklik ken. En dan vers 18. Iets wat ons vir mekaar kan sê, iets waarmee ons mekaar bemoedig, iets waarmee ons onsself bemoedig. Ek bid dat hy julle geestes oë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. En hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Sien julle hierdie krag van God? Die goeie nuus, die oorwinning vir die mens. Dit kom deur die woorde van Jesus. Dit is volbring. Hy as volmaakte offer bring hierdie in ons in. Gaan verder en ek het nie noodwendig al daai daar nie, maar ek wil dit graag vir jou lees. Hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy, en wat daar ook al van sprake mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Daar praat hy van die koninkryk van God. Hoog bo elke mag en gesag, hoog bo elke krag en heerskappy, en hy praat ook baie spesifiek hierso van die krag en die heerskappy wat Satan probeer uitvoer op aarde. En hy sê, maar Christus is ver hoër as dit. Christus is ver sterker as dit. Christus het dit vir my en jou reeds oorwin. Ja, aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles in almal vervul. Hierdie is goeie nuus. Hierdie is die goeie nuus van Christus wat sê, hy vervul hierdie dinge in sy kinders. Hy bring dit binne in my en jou vermoë. In hierdie vers 18 is vir my so besonders. Ek bid dat hy julle geestes oë so verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou. Soms as jy druk beleef, soms as die wêreld die skroewe aandraai, dalk deur jou eie toedoen, dalk deur die toedoen van ander, want ander se sonde het baie keer ook 'n groot impak op ons lewens. Dan bid ons tot God en ons vra, Here, help ons net om die waarheid te sien. Maak ons geestes oë oop
sodat ons die hoop kan sien. Sodat ons hoop kan hê en kan weet wat ook al met my gebeur. Ek is 'n kind van God. En ek staan in sy krag. Maar die evangelie is iets wat ons moet ontdek. En ons moet werk om die diepte van die evangelie te kan sien. Ek is nou nogal iemand wat hou van gadgets. So af en toe, as ek iets nuuts kry, voorbeeld dalk 'n nuwe kar, en dan wonder jy wat doen al hierdie knoppies. En dan gaan sit jy en dan druk jy die knoppies en jy doen allerhande goed, sodat jy kan sien wat gebeur as jy dit doen. En dan partykeer doen jy iets snaaks wat jy nie weet wat jy nou gedoen het nie. Maar dan maak jy dit weer reg op 'n manier. Maar dit is wat ons ook met die evangelie van Christus moet doen. Ons moet die evangelie van Christus uitleef en uittoets in hierdie wêreld. Ons moet wanneer die uitdagings van die wêreld kom, die knoppies van die evangelie druk en daarop staat maak en dit uitwerk, sodat ons die oorwinning deur dit kan kry. Want die oorwinning is reeds daar. So daar is dinge wat ek en jy moet ontdek in die evangelie. Die vryheid van die evangelie, maar ook my verantwoordelikheid om te leef soos 'n kind van God. Die verantwoordelikheid om Jesus se beeld aan die wêreld te wys. Die verantwoordelikheid om ander te behandel soos hulle behandel moet word deur Jesus Christus. Om ander te behandel soos ek behandel wil word. Om 'n mens te wees wat wanneer die wêreld kyk na ons, waarin hulle Christus kan sien. Waarin hulle die hoop kan sien. Sodat wanneer hulle na ons kyk, hulle geestesoë oopgemaak kan word. Sodat hulle ook hoop in hierdie wêreld kan hê. Nou Paulus was so 'n man gewees. Hy het nie gedink die evangelie is goeie nuus nie. Op die ouderdom van so wat 13 gaan hy na die sinagoge toe in Jerusalem en hy kry 'n leermeester met die naam van Gamaliel. En Gamaliel word beskou as een van die grootste teoloë van daai tyd, maar in die Ou Testamentiese bedeling. Hy is die grootste die slimste fariseer wat daar is. En Gamaliel ken net dit wat hy geleer het. En dit is die wet. En daarom toe hy Paulus inneem, of op daai stadium word hy ook genoem Saulus. Saulus is sy Hebreëse naam, Paulus is die naam van Saulus, maar in Grieks. En hulle neem hom in en hulle leer vir Paulus alles aangaande die wet. En soveel so word Paulus oortuig dat die wet is die goeie nuus. Die wet is die enigste ding wat die mens gaan red. En daarom gaan Paulus uit en met ywer begin hy om die Christene te vervolg. Want vir hom is die evangelie nie goeie nuus nie. Vir hom en sy geloof is die evangelie slegte nuus, want mense gaan verlore gaan daarmee. En soveel so dat hy in hierdie ywer na die sinagoge toe gaan en vir die kerkleiers van daai tyd vra, kan hy nie nou maar asseblief uitgaan en al die Christene gaan vervolg nie? En hy kry die opdrag, hy kry die toestemming om dit te doen. En hy vat dit tot so ver op 'n punt waar hy tot op die plek kom waar hulle vir Stefanus stenig, die eerste martelaar, die eerste Christen wat sterf vir sy geloof, is Stefanus. En Paulus is betrokke by die dood van Stefanus. Hy word met klippe buite Jerusalem doodgegooi. Paulus is daar, want hy weet nie wat is die goeie nuus nie. En dan is hy op reis na Damaskus toe, want hy gaan nou die Christene daar in Damaskus vervolg. En in Handelinge 9 sien ons hoe sy geestesoë oopgemaak word. Toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielik 'n lig uit die hemel op hom gestraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En kyk, hoe word sy geestesoë oopgemaak? Kyk sy antwoord. Wie is u, Here? Voor dit het hy dit nie geweet nie. Voor dit is die evangelie slegte nuus vir hom.
Ek is Jesus, antwoord hy. Dit is vir my wat jy vervolg. Daar is ander van die ouwe vertalings wat sê, jy maak jou net seer deur jou te verset. Is dit nie die waarheid nie, ne? Ons maak ons self seer wanneer ons ons self verset teen die evangelie. Want God in sy poging om ons geestes oop te maak, om self in ons te openbaar sodat ons gered kan word, sal ook soms 'n toets en 'n druk in ons lewe inbring, sodat ons kan sien. As ons net leer om die evangelie te aanvaar en te glo, hoef ons dalk nie hierdie dinge te beleef nie. Maar nou verset ons ons, en dan loop ons ons vas teen die evangelie, teen die goeie nuus van Jesus Christus. Maar staan op en gaan na die stad toe. Daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen. Die mense wat saam met hom op die pad was, het spraakloos gestaan. Hulle het die stem gehoor, maar niemand gesien nie. En kan julle sien hoe word sy geestes oor verhelder? Hoe sien Paulus ewe skielik Jesus Christus? En hoe sien hy dat dit wat hy altyd gedink het slegte nuus is, in werklikheid goeie nuus is? En dat dit wat vir hom goeie nuus was, eintlik die slegte nuus is? Hy beleef die redding is deur Jesus Christus. Jesus word aan hom geopenbaar en hy kry hierdie prentjie in sy geestesoog van Christus. In ewe skielik verstaan hy van Jesus. Daar is 'n interessantheid wat verder met Paulus se lewe gebeur. Hy gaan Damaskus toe. Daar spandeer hy 'n tydjie. Hy begin 'n bietjie praat oor die evangelie, maar hy is onseker oor die evangelie en in elk geval vertrou mense hom nie, want hy het hulle vervolg. Nou vertrou hulle hom nie lekker nie. Hy gaan Jerusalem toe en hy gaan praat met die kerkleiers, Petrus en Johannes en Jakobus, en hy gaan praat met hulle en hy sê vir hulle, dis my belewenis. En hy sê vir nee, jy is reg. Maar hy wil gaan leer. En hy gaan terug Damaskus toe en vir 3 jaar lank spandeer Paulus tyd in Damaskus. En hy vat die goed wat hy geleer het as van God in die Ou Testament. En hy soek Jesus. En binne in die Ou Testament vind hy al die simboliek en al die heenwyses na Christus toe. Omdat sy geestes oë oopgemaak is en verhelder is, besef hy ewe skielik wat werklik in die woord staan. En sy lewe verander. Lukas word die ou wat die meeste woorde in die Ou Testament skryf, maar Paulus is die ou wat die meeste boeke in die Nuwe Testament skryf. Ekskuus tog. Lukas het regtig nie in die Ou Testament geskryf nie. Hy is die ou wat die langste stuk en die meeste woorde in die Nuwe Testament skryf. Paulus is die ou wat die meeste boeke skryf. Want sy gees is o verhelder. Kan jy dink wat gaan in jou lewe gebeur as jou gees is o volkome verhelder? Kan jy dink aan die verandering in jou lewe? Kan jy dink as jy die Bybel lees en die woorde wat uit die Bybel uitkom is die werklike openbaring van die Heilige Gees van die woord van God in jou? Wanneer jy op soek is na antwoorde in hierdie lewe en jy het hierdie helder geestes oë, as jy hartseer is en pyn het en jy weet maar daar is Jesus Christus, want ek sien hom raak, want my geestes oë is verhelder. Sien, die evangelie is iets wat aan ons geopenbaar word. En ergens in ons lewens het almal van ons wat ons self kinders van God noem, 'n plek gehad waar ons ook hierdie ontdekking gemaak het. Ergens het iemand met jou gepraat, miskien in 'n sonndagskool. Miskien iemand anders, miskien tydens 'n preek, miskien iemand buite die kerk wat die evangelie uitgedeel het aan mense. En ergens het jy hierdie woorde van die goeie nuus van die evangelie gehoor. En toe jy dit hoor en daaroor begin dink, word jou geestes oë verhelder en jy word 'n kind van God. As jy in jou lewe sit en wonder daaroor, dan kan jy sit en jy kan die gebed in jou lewe bid en jy sê, Here, verhelder my geestes oë. In 1 Korintiërs 2 vers 9 skryf Paulus,
Maar soos daar geskrywe staan, want hierdie is wat ons nodig het om ons geestes oë te sien. Wat die oog nie gesien het nie en die oor nie gehoor het nie en wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie. Dit het God gereed gemaak vir die wat hom lief het. Kan jy sien wat beteken die woorde, dit is volbring, wat Jesus uiter, sy laaste woorde aan die kruis. Maak dit 'n realiteit in my en jou lewe. Soveel as wat ek en jy kan bid vir ons omstandighede, soveel as wat ons bid vir ander mense, soveel as wat ons moontlik genesing soek en uitkomste soek, of net bloot antwoorde soek in ons lewens, dan sê ek nou vir jou, die uitkoms wat God vir jou gee en beplan, is nie wat in jou kop is nie. Want ons kan dit nie sien nie. Want omdat Jesus dit volbring het, is dit baie groter as wat ek en jy kan begryp. Wat die oog nie gesien het nie, en die oor nie gehoor het nie, en in die hart van die mens nie opgekom het nie. Dit is God wat het hier in ons hart kom sit. So as God op het stadium in sy lewe Jesus Christus aan jou geopenbaar het, en jy het 'n kind van God geword, dat jy iets in jou hart wat deur God in jou hart gesit is. Dan kan dit nie weggaan nie, want is deur God in jou hart gesit. So as jy in jou lewe ooit gedink het dat jy nog nooit 'n belewenis of 'n aanraking van God gehad het nie, die dag toe jy Jesus Christus as jou verlosser en jou saligmaker aanvaar het, het God jou aangeraak, want hy het Christus in jou hart gaan sit. Kan jy sien die oorwinning? Die woord, dit is volbring. Die groot geheim van die Ou Testament, wat vir Paulus ook 'n geheim was, maar wat deur Christus aan hom geopenbaar is. Wat die oog nie gesien het en die oor nie gehoor het nie, wat in die hart van die mens nie opgekom het nie. Want God is lief vir jou. God wil nie hê jy moet verlore raak nie. God wil nie hê jy moet die sleg van die wêreld beleef nie. Daar's uitdagings. Die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu. En soms kom daar slegte goed in ons lewens in. Maar ons weet, deur Jesus se woorde, dit is volbring, is daar uitkoms. Vir sommige, so hartseer en moeilik as wat dit is, is hierdie uitkoms partykeer die dood. Maar vir die kind van God is die dood ook 'n uitkoms. Want dit vat my na die plek toe waar ek vir ewig by God is. Jy sien daar op 'n dag, lees ons daar in Matteus 16, hoe Jesus vir sy disippels vra, wie is hy? En hulle, of wie sê die mense is hy, en wie sê hulle is hy? En dan kom 'n paar antwoorde, want van hulle sê, ja, die mense sê, is Elia, ander sê, is Jeremia, ander sê, is net 'n profeet. Maar dan word Petrus se geestesoë verhelder. En dan sê hy, maar u is die seun van God. Die een wat gekom het om die aarde te verlos, die wêreld te verlos, om die dood te oorwin, die sleutels van die dood en die doderyk weg te vat en om ons oorwinning te gee. En dan antwoord Jesus hom en hy sê, Petrus, God self het dit aan jou openbaar. En daarom sê ek, as jy Christus gekry het in jou lewe, is dit omdat dit God is wat dit in jou geopenbaar het. Woorde wat deur jou of deur God in jou hart gesit is. God wil hê jy moet hom ken. God wil hê jy moet weet wie hy is. God wil hê jy moet weet wat beteken Jesus se woorde, dit is volbring. God wil hê jy moet sy liefde en sy genade op aarde beleef. En hierdie liefde en genade is ver groter as aardse besittings. God weet wat ons nodig het. Hy voorsien dit vir ons. Hy help ons daarmee en hy gee ons talente en hy gee ons vermoëns. Wat hy van ons vra is, gee oor. Gee volkome oor. Wees my kind. En partykeer is dit mos nie vir ons 'n maklike pad nie. Partykeer loop ek met iets in my hart rond wat groot is. En is moeilik om van dit ontslae te raak. Partykeer is dit my bekommernis, want
die einde van die maand is verby, maar ek het nog nie, ek kon dit nie maak nie. Ander kere is het groter. Maar God sê, gee dit vir my. Bring your burdens. Toe hulle die lied, there are no sorrow that heaven can't heal. Laat God jou geestes oë so verhelder. Ek sluit af met Hebreërs 11 vers 6. Want hierdie sê vir ons hoe om dit te doen en dit in ons lewe te kry en te hou. En hy sê, as 'n mens nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. So wat is ons eerste stap? Ons moet glo. Ek moet glo in Jesus se woorde, dit is volbring. Ek moet glo in Jesus. Ek moet glo in sy opstanding. Ek moet glo in sy oorwinning. Wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan en dat hy die wat hom soek beloon. Soek God. Al is Jesus in jou hart en hy teer God in jou hart gesit, moenie ophou om die diepte van God te soek. Die diepte van Christus te soek nie. En kyk wat sê hy, as jy hom soek, sal hy jou beloon. Jy sal hom kry. Hy sal jou help in jou lewe. Hy sal jou krag gee. Hy sal jou ook die uitkomste gee. Want, dit is volbring. Kom ons bid saam. Sal machtige Skepper God, ons Here Jesus, dankie, dat u op die regte tyd aarde toegekom het. Dankie, dat u die volmaakte offer vir ons was. En dankie, dat ons u kruiswoorde het. Dankie, Here, dat ons die woorde het van dit is volbring. Dankie, Here, dat ons vanoggend na u liggaam kon kyk, die simbool, die brood wat 'n simbool is van die liggaam, en u kon sien, dat ons kon kyk, na daai sap, daai wyn wat ons gedrink het, die bloed, wat hierdie woorde vir ons die waarheid maak, wat het vasmaak in ons hart. Dankie, Here Jesus, dat u die lam van God vir ons was. En dankie, Here, dat ons dit kan aangryp in ons lewens. En Here, help ons om dit vas te maak, om te glo in u, en Here, help ons om constant na u te soek en u diepte te soek. En dankie Here dat ons weet, u sal ons beloon. In die naam van Jesus. Amen. Ek gaan jou vra om saam met my te staan. Ons het 'n slotlied om te sing en daarna gaan Petrus vinnig vir ons die